Geliefdes, ek groet u in die naam van die Here Jesus. Ons is knap voor die Paasnaweek, die groot gebeure van die Here Jesus se sterwe op Goeie Vrydag en sy opstanding op die Paas Sondag. Hierdie Sondag staan bekend as Palm Sondag. Hy het mos met 'n donkie die Sondag voor die Goeie Vrydag na Jerusalem gekom. En die groot Lijdensweek, ons gaan ook donderdag aand gaan ons nagmaal vier hier buite. Ons nooi u uit 7:00 die aand. U kom met u eie stoele en u bring ook u eie nagmaalselemente saam, 'n broodjie en wyn of druiwesap. U kan ook miskien 'n flits saambring alhoewel hier redelike goeie beligting is. Elke truitjie die seisoen draai, dis mooi nou buite in die herfsttyd. Dit is donderdag aand. Ons sal ook, as daar 'n afkondiging kom, dat ons miskien na vlak 2 toe skuif, sal ons of beïnvloed het op die donderdag aand en die getalle sal ons elektronies in die week met u kommunikeer. Die afkondigings word mos buitendien ook aan u elektronies gestuur. Vrydag is dan Goeie Vrydag en Sondag het ons weer ons gebruikelike dienste 8:00 en 9:30. Dit is vir my asof dit so in die week wêreldwyd die kerk eintlik stil word in afwagting in die herdenk van die groot gebeure toe hy gesterf het en opgestaan het. Die wonderlike gebeure van ons heiland se redding vir ons. Ons is ook mos besig met 'n reeks, staan nou en se kant toe, ontmoetings wat die Here Jesus gehad het op die pad, op hierdie Via Dolorosa pad. Vandag is ons op Golgotha koppie en hulle twee saam met hom gekruisig, een aan sy linkerkant en een aan sy regterkant. Ons lees daarvan in Lukas hoofstuk 23, die Evangelie van Lukas, hoofstuk 23, vanaf vers 39. U ken dit eintlik baie goed. Ons bid egter net eers saam. Here Jesus, in hierdie dae wil ons regtig ook stil word op u fokus. Ons wil die helder in die oog plaas in die dae opnuut, toe u in ons plek kom staan het. Dankie dat ons dit kan lees in u woord. Kom deur die Gees en verdiep ons insig in u en ons dankbaarheid. Die kerk wêreldwyd wil u dank en u loof vir die offer aan die kruis. En dat ons weet, u het opgestaan, u lewe. U is 'n lewende Here. U is met ons. Amen. Laaste woorde is belangrik. Cornelius Hilhuis. Hilhuis het 'n boekie geskryf, Laaste woorde, waarin hy nogal heelwat meestal bekende mense se laaste woorde neergeskryf het. En dit is nogal boeiend om dit deur te lees. Ek het byvoorbeeld op net weer gegryp gewees Idelet Calvin. Idelet Calvin is die vrou van Johannes Calvin, wat uitgeroep het op haar sterfbed, o wonder van die lewe en die opstanding. Ek is by u nou as ek sterwe. Dit word ook vertel, Dwight Moody, op sy sterfbed het hy mos gesê, as julle binnekort in die koerant lees dat Dwight Moody oorlede is, dan moet julle nie dit glo nie. Dan leef ek eers as ek te sterwe kom. Die laaste woorde op ons sterfbed. In die gedeelte het ons ook laaste woorde.
drie manne aan die kruise se laaste woorde. Die een, dit is twee moordenaars, die een rower se laaste woorde is eintlik 'n klag en 'n verwyt. Hy draai na die Here Jesus toe en sê vir hom, jy is mos die Christus. Red jouself en ook vir ons. Dit is sy laaste beskuldigende woorde wat ons het van hierdie man. Die ander moordenaar se laaste woorde is, dink aan my. Dink aan my. Vers 42. Dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. Hierdie man reageer ook op die eerste moordenaar se aanklag. Die Here Jesus het nie eers op die eerste moordenaar se kwetsende aanmerking gereageer nie, maar hierdie man praat ook in sy laaste woorde met die ander moordenaar en hy sê vir hom, het jy nie ontzag vir God nie? Vers 40. Ons sterf hier regverdig vir wat ons gedoen het, maar hierdie man in die middelste kruis is onskuldig. Dit kan alleen die Heilige Gees wees wat aan hierdie misdadiger dit geopenbaar het, dat hy in die doodsnikke tot die erkenning kom dat hy is skuldig en verdien om hier gekruisig te word. En hy kom tot die insien wie Jesus is, dat hy onskuldig is, hierdie man in die middelste kruis. Dit moet die werk van die Heilige Gees wees. Hy erken, draai na die Here Jesus toe. Miskien het hy net tevore die Here Jesus se woord gehoor toe hy bid, Vader, vergewe die mense. Dalk het dit hom vrymoedigheid gegee om ook te bely. Dink aan my. Die derde man se laaste woorde aan die middelste kruis. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Toe hierdie moordenaar na die Here Jesus toe draai met die gebed, die smeek om genade, het die Here Jesus hom gehoor. Selfs aan die kruis. En hy hoor sy gebed en hy beloof aan hom die ewige lewe. Dit bly aangrypend dat die Here Jesus selfs daar aan die kruis, daar in die vrede kruisigings waar elkeen eintlik sy eie pyn verduur, dat die Here Jesus nog tyd het vir ander, dat hy nog tyd het vir hierdie man langs hom. Dat hy bid vir die wat hom kruisig, vergewe hulle, o Vader. Dat hy vir Johannes sê, jy moet nou vir my ma Maria sorg. Die Here Jesus in hierdie absolute marteling van sterwe, het hy ook nog tyd vir die om hom te tref een mens. Don Francisco is 'n sanger. Hy het 'n liedjie wat het min of meer gaan oor hierdie gedeelte en waarin hy sing dat hy wens, hy was eintlik die moordenaar. Dat hy aan die regterkant van die Here Jesus gekruisig kon word en dat die Here Jesus die woorde vir hom kon sê, vandag Don Francisco sal jy saam met my wees. Hierdie
was echter nie die Heere Jesus sy laaste woorde nie. Hy sou nog 5 keer praat van die kruis en sy laaste 7 kruiswoorde. Maar ook van die kruis is dit nie sy laaste woorde nie. Hy sou 3 dae later, vroeg die sondagoggend toe sy daar by die leë graf, huilend ronddwaal, sou hy sê by die naam Maria. Hy sou ook nog 40 dae met hulle praat oor die koninkryk. En dan sou hy uiteindelik op Olyfberg die donderdag sy laaste woorde vir hulle sê. Onthou, ek is met julle. Die Here Jesus se laaste woorde toe hy hulle groet. Gaan dan heen. Maak disippels, maar onthou, aan my is alle mag gegee en ek is met julle. Dit is wel sy laaste woorde. Hulle 3 se laaste woorde. Wie die 2 moordenaars was, die weet ons nie. Die een se verwyd, die ander een se gebed. Geliefdes, laaste woorde is belangrik. Maar vroeëre woorde is ten minste ook net so belangrik as hierdie 2 manne, as hulle maar vroeër al na die Here Jesus toe gegaan het. As hulle nie eintlik net hier in die doodsnikke na die Here Jesus toe kom nie. Maar as hulle miskien al 2 jaar vroeër na die Here Jesus toe gedraai het. Dan sou hy hulle tog vergewe het. Hy sou hulle 'n nuwe mense gemaak het. Hulle sou dalk nie hierdie misdaad gepleeg het of hierdie roof of hierdie moord nie. Want hy sou in hulle dan nuwe mense gemaak het. So dan was dit nie nodig dat hulle hier so wreed gekruisig moes word nie. As hulle maar vroeër al na hom toe gegaan het. Wat het hulle nie gemis nie? Of ten minste die een nie gemis nie? Daarom is dit belangrik, nie net wat ons sê op ons sterfbed nie, maar wat ons vandag ook sê. Ek wonder wat my laaste woorde gaan wees. Ek wonder dat hy 'n misdadiger saamneem as die eerste een saam met hom, dat hy kans sien om hierdie rower as eerste een saam te neem paradys toe. Dit troos my as hy kans sien om hom te vergewe. Sal hy my ook vergewe? Ek wonder wel, wat is jou laaste woorde? Eendag. Maar vandag, se woord aan die Here Jesus is belangrik. Wees my genadig. Wees my sondaar genadig. Wil jy nie dit opnuut gaan bid? Smeekend na die Here Jesus toe gaan. Nie uitstel nie. Vandag iewerster net weer gaan vra. Wees ook my genadig. Dink aan my. Om Billy Marie skryf, daarmee sluit ons, is die verhaal van 'n tweeling. Hulle het in Londen gebly. Die een se naam was John en die ander een Pieter. John en Pieter. Tweeling, hulle het op 'n druppel na mekaar toe gelyk. John was 'n kind van die Here, maar Pieter was 'n losbandige mens wat die wêreld lief gehad het. Trouwens, hy het in bende faksies was hy betrokke in die agterstrate van Londen. En in so 'n bende geveg eendag het hy
iemand met sy mes doodgesteek. Hy het hom eintlik Boeglam geskrik en is toe na John toe om daar te gaan skuiling vind. John, sy broer, wat 'n kind van die Here was, het toe Pieter sy klere uitgetrek en Pieter se klere aangetrek, die bloedbevlekte klere. Daar was die wat het gesien het en vir die polisie vertel het wat gebeur het, en toe die polisie by John opdaag, het hulle John in hegtenis geneem, omdat hy Pieter se klere, wat so met bloed bevlek was, aangehad het. En hulle het John 'n saak teen hom gemaak om aangekla van moord, en uiteindelik het die regter John skuldig bevind. Die getuienis was oorweldigend geweest en is John toe ter dood veroordeel. John het wel gevra of na sy dood hulle 'n koevert net aan sy broer Pieter kan gee wat die polisie toe ingewillig het. En nadat John toe tereggestel is, het hulle die brief aan sy broer Pieter, het hulle hom opgesoek en die brief aan hom gegee. Pieter het die koevert oopgemaak en gelees, en daar het gestaan: "Ek het gesterf met jou klere aan, in jou plek. Leef jy nou my lewe, in my plek." John skryf: "Ek het gesterf met jou klere aan, in jou plek. Leef jy nou my lewe, in my plek." Dit het Pieter hom nugter laat skrik, want hy was ook maar 'n dronkaard. En hy het na die polisie toe gegaan en hom oorgegee en vir hulle vertel wat hier gebeur het, dat hy die moordenaar was. Toe die polisie hom ook in die hof gebring. Die uitspraak van die regter was: die hof erken dat die verkeerde persoon ter dood veroordeel is. Die hof erken dat John verkeerdelik ter dood veroordeel is. Die moordenaar is nou in die hof. Die hof spreek egter die moordenaar vry, want iemand het reeds met sy eie lewe vir die moord betaal. Die regter sê: "Ek spreek jou vry, John, omdat iemand, jou broer, in jou plek reeds die prys betaal het." Dink aan my, by die man. Die Here Jesus kon vir hom sê: "Die paradyslewe is ook vir jou beskore, omdat ek in jou plek die prys betaal het." Leef ek en jy nou, kom ons leef nou uit dankbaarheid Jesus se lewe, omdat hy aan die kruis ook in ons plek kom sterf het. Hy is die Here, die Messias, die Christus. Ek wens u 'n geseënde Paastyd, Goeie Vrydag, vreugdevolle Opstanding Sondag toe. Daar is 'n liedjie van hierdie woorde: "Jesus, dink aan my wanneer u Heer in u ryk kom." Jy kan dit op Google gaan kyk, dit is ook die 384 in die liedboek. Miskien wil jy iewers vandag sommer net 'n bietjie stil word, 'n bietjie luister en bid dat die Here Jesus toe draai. Amen.